Dit voel asof ek verjaar vandag, maar nie ouer word nie. Die stof van 'n ster wat verskiet het, kom lê op my skouers. Ek voel nog steeds jou. My nuwe EP Grensbewoner het vandag uitgekom en ek het 'n lekker optrede gehad gisteraand by die boardinghuis. Ek kan nie glo my musiek is in 'n TV-reeks nie en dan doen ek nog 'n liedjie saam met Koos Kombuis ook. Dis 'n droom wat waar word. Ek het nie woorde om die gevoel te beskryf nie. Ek weet net ek wil onthou, hierdie is nie iets wat ek alleen gedoen het nie. Ek is dankbaar vir almal wat ondersteun en dinge moontlik maak langs die pad. As jy dalk enige bewys het dat hierdie nie 'n droom is nie, stuur dit asseblief aan. Mens kan jouself seker maar knyp, maar wat as jy nie droom, jy knyp jouself. Of jy kan kyk of jy kan vlieg, maar wat as jy nie droom dat jy nie kan vlieg nie. Jy weet? Ander ding, ek wonder of True Wireless oorfone nie dalk tog draadjies aan die binnekant het nie. Ek moet nou gaan. Ek en Zenelda moet nog 'n vonkelwyn koop voordat die winkels toe maak.